daar's te veel woorde in my. Ek het niks om te sê nie, want my stilte is weg. As ek praat sal ek te veel sê, as ek sing sal het raas, as ek bid sal het te mooi en op 'n straathoek wees. Ek het niks om te sê nie, vat my woorde weg, dat ek kan praat. Jakobus 3. My broers, julle moenie almal leermeesters wil wees nie, want julle moet weet dat ons wat leermeesters is, strenger as ander beoordeel sal word. Ons struikel almal in baie opsigte. As iemand nooit struikel in wat hy sê nie, is hy volmaak, by magte om ook sy hele liggaam in toom te hou. Vir perde sit ons 'n stang in die bek, en dan gehoorsaam hulle ons en het ons hulle hele liggaam onder beheer. Dink ook maar aan skepe. Al is hulle baie groot en al is die winde wat hulle aandryf baie sterk, word hulle tog met 'n baie klein roertjie gestuur, net waarheen die stuurman wil. So is die tong ook maar 'n klein liggaamsdeeltjie, en tog het dit groot mag. 'n Klein vuurtjie kan 'n groot bos aan die brand steek. Die tong is ook 'n vuur, 'n wêreld vol ongeregtigheid, die deel van die liggaam wat die hele mens besmet. Dit steek die hele lewe van die geboorte af tot die dood toe aan die brand. En self word dit uit die hel aan die brand gesteek. Alles wat loop, vlieg, kruip of swem, elke soort dier word en is al deur die mens getem. Maar geen mens kan die tong tem nie. Dit is 'n rustelose kwaad, vol dodelike gif. Met die tong loof ons die Here en Vader, en met die tong vloek ons die mense wat as die beeld van God gemaak is. Uit dieselfde mond kom lof en vloek. My broers, so moet dit nie wees nie. 'n Fontein laat tog nie uit dieselfde oog vars en brak water opborrel nie. 'n Vyeboom, my broers, kan tog nie olywe dra nie, of 'n druiwestok vye nie. 'n Brakfontein kan mos nie vars water gee nie. Is daar 'n wyse en verstandige mens onder julle? Dan moet hy dit toon deur sy goeie gedrag en deur dade wat van nederigheid en wysheid getuig. Terwyl al bittere naaiwer en selfsug in julle harte is, moet julle nie daarmee spog dat julle wysheid het nie, want dan praat julle nie die waarheid nie. Die soort wysheid kom nie van bo nie, maar is aards, sinnelik, demonies. Want waar daar naaiwer en selfsug is, kom daar wanorde en allerhande gemeene dade. Maar die wysheid wat van bo kom, is allereers sonder bybedoelings, en verder is dit vredelievend, inskikkelik, bedagsaam, vol medelee en goeie vrugte, onpartydig, opreg. Hierdie wysheid bring jou in die regte verhouding met God, en jy moet dit gebruik om vrede te maak. Goeiemôre, dis baie lekker om saam met jou te kuier vandag. Ek's nog steeds hier in die woud en jy sal dalk oor die bome praat saam met my vandag. Nou ek praat oor woorde. Wat is woorde?
Is nie ongelooflik die verskeidenheid van klank wat ons net taal noem nie, of wat ons woorde noem nie. Daar is stamme wat fluit, hulle het 'n fluittaal. Dink maar aan die Khoisan se klik. Dowe mense wat deur 'n gebaar, hulle woord is 'n gebaar of 'n simbool en onmiddellik maak die brein 'n konnotasie en maak betekenis. So woorde is nie regtig net klanke nie. Is die diepste betekenis en ek en jy het hierdie behoefte om uitdrukking te gee aan hierdie woorde, want wat doen ons daardeur? Ons skep, ons bring tot stand. So die Chinese sê jy het 'n quota en as dit opgebruik is, gaan jy dood. Nou, dis vir my moeilik om dit te glo, want die feit weer, daar's mense wat baie praat. Hulle is al lankal dood gewees. Maar wat mooi is van die spreekwoord is wel die teenwoordigheid, die lewenskrag van 'n woord. So Spreuke 18 vers 21 sê, lewe en dood is in die mag van die tong. Dink vir 'n oomblik. Is nie verkeerd as jy sê dat jou tong manipuleer jou hele biologie van jou lewe. So Jode se verstaan is, as jy Johannes lees, in die begin was die woord was by God en die woord was God, maar hy gebruik die woord logos, of logos, wat nie net gesproke woord beteken nie, maar wat 'n kosmologiese orde beteken. Dis nader aan die Hebreëse woord vir woord davar, maar dit beteken ook doen. So Jood sal vir jou sê, daar's 22 letters in die alfabet, en toe God die aarde gemaak het, het hy die alfabet, hy die 22 letters gebruik. Daardeur wil hulle vir jou sê, woorde het nie noodwendig inherente betekenis nie, maar die letter self het die krag. Dis God wat praat, en deurdat hy praat, doen hy ook. Hy bring voort, hy skep. So Walter Brueggemann sê dit verskriklik mooi. Hy sê, language does not simply describe reality, it creates reality. Speech is not a mirror of the world. It is an act that calls a new world into being. Kom ons staan by Jakobus stil. Want hy wys vir jou hoe God 'n nuwe wêreld tot stand bring deur woorde, deur jou woorde, deur sy woord in jou. So hy wy 'n hele hoofstuk net in die tong. En dan begin hy sê, broers, ons moet nie so baie praat nie hoor. En dan sê hy, hoorie, want ons almal struikel dikwels. Dikwels, weet jy van jou dikwels? En waar struikel jy? Waarmee struikel jy? So, hy begin met 7 metafore. So Jakobus het 'n enorme verbeelding. En ek dink, hy dink, okay, is hierdie een nie vir jou werk nie, okay, hoe like jy hierdie een? So hy begin met 'n perd, 'n toom, en dan 'n roer van 'n skip, en dan 'n klein vonkie wat die hele woud aan die brand steek, en dan wilde diere, en dan dodelike gif, en dan eindig hy by 'n fontein en 'n boom. So, en as jy na daai beelde kyk, kan jy die gevoelswaarde voel van 'n uiterlike wêreld, gaan oor beheer en rigting en die totale chaos, en dan 'n innerlike bron wat eintlik maar stil staan, maar wat 'n inherente skepingskrag het wat voortbring. En ek dink die rede hoekom hy 5 beelde bring wat vir jou die totale chaos en wanorde wys, is om vir ons iets te sê oor jou woorde tel. Elke woord tel. Jesus het gesê, jy gaan verantwoording doen van elke ydelle woord. So ydel beteken nie is ligsinnig nie. Dit beteken net, die woord beteken sonder energie. Met ander woorde, sonder intensie, sonder bedoeling.
Die Jode het 2 woorde gehad vir 'n bose tong of hierdie donker wêreld wat Jakobus skilder. En hulle het dit genoem Lashon Hara. En daardeur het hulle gesê, hoorie, jy wat die spreker is, maak jouself dood. Jy maak jy gehoor dood en jy maak die persoon dood waaroor jy praat. Is baie soos Johannes se idee, hy wat sy broer haat, is 'n moordenaar. So ons woordeskat, die wêreld waaruit woorde gebore word, is soos 'n energieveld wat lewe bring of wat dood bring. So help Jakobus ons. In die eerste plek, hy sê kyk na 'n boom. Dis powerful. Maar dan wil hy jou bewus maak dat die probleem van die boom is in die wortels. Hy sê olyfbome kan mos nou nie olywe dra en vye nie. Wat hy vir jou sê is, daar's ander wortels. Want die wortels is die oorsaak van die vrug. En Jesus het gesê in Lukas 6 vers 45, uit die oorvloed van die hart praat die mond. So jou mond, die kortsluiting kom nie in jou kop. Hoor jy, ek dink te veel, dis jou hart. En jou hart werk soos 'n dam. Jy neem die heeltyd in. En dan word jy vol. En as jy vol is, dan kom die woorde uit. Jy sal dit hoor. Jy kan dit probeer beheer. Jy kan 'n willeperd, kan jy in 'n mate 'n toom intrek en jy kan. Maar daar kom, dis seker waar die woord Freudian slip vandaan kom, wat ek het gesê, ja, jy het. Jou dam is vol en jy hoor dit. En Jakobus, hy wil jou afvat aan die wortels toe en hy wil hê jy moet die wortel kan identifiseer. Waar hierdie praat vandaan kom. En in vers 16 sê hy, en waar selfsug is, daar is wanorde en alle rande gemeene dade. So dit is eenvoudig. So ons taal kan gebore word uit 'n plekkie wat genoem word ek en ek, my wêreld. En my woorde in my wêreld word selfverwysend en ek sny my af eintlik van die wêreld wat om my bestaan. Daar's 'n interessante prof hier, James Pennebaker. Hy was in Austin gewees, hy het nou afgetree, maar hy het belangstel in linguistiek en die sielkunde en hy het gekyk na digters wat selfmoord pleeg en hy het na studente, hy het vraestelle gevat en hy het sagteware programme ontwikkel en net taal ontleed. En hierdie was een van sy groot bevindinge, is dat studente wat depressief is nie noodwendig arrogant of goed nie, maar hulle het 'n sekere taal. En hulle gebruik persoonlike, eerste enkelvoudige voornaamwoorde. Is deurvleg met die taal. En wat hy, al wat hy eintlik wil sê, ons woorde wat baie keer onbewustelik gebruik word, sê vir ons wat die landskap van ons siege is. Hy nooi jou om jou wortels te inspekteer, om jou aandag te gee aan die wortels. Ken jy, voel jy die trek in jou? Ken jy die woord dikwels? Dikwels is die trek na hierdie kant toe. Psalm 41 sê dit vreeslik, maar hy sê, Here, sit 'n wag voor my mond. So wat doen 'n wag? Hy gee die hele tyd aandag vir wat? Vir gevaar. En ek en jy word uitgenooi om aandag te gee aan ons woorde. Ons kan nie net praat nie. Die Japaneese het 'n verskriklike mooi gebruik. Hulle noem dit kotodama. En hulle leer hulle kinders in die aand, dan herinner hulle aan hulle woorde wat hulle gebruik het. En dan moet hulle dit noem. En dan word die vraag gevra, het hierdie woorde mense kwaad gemaak? Het hierdie woorde blydskap gebring? Het jy net 'n bewuswording
van my woorde wat ek praat. As ek dink aan Paulus wat sê, Here, laat die woorde van my mond, of die psalmdigter, die woorde van my mond en die oordenking van my hart, hy is diep bewus van die woorde, nie net wat hy dink nie, maar laat die woorde van my mond, hy kom terug na sy woorde toe. As 'n wonderlike gebed wat jou kan help met dit, die examengebed. Wat is die woorde wat jou nader aan God gebring het, wat jou nader aan mense gebring het die dag? En wat is die woorde wat jou vervreemd het? So hoe gee mens aandag? En ek sluit af met dit. Jakobus, hy sê broers, jy moet stadig wees om te praat, moenie vinnig praat nie. So wat sê hy? Bring 'n pause, bring 'n stilte in jou woorde in. So wat doen hy met hierdie metafore? Wat doen 'n perd? Jy moet hom toom. Jy moet 'n toom gebruik om beheer te hou. Wat is 'n vuur wat brand en 'n wind wat waai? Of 'n storm wat 'n skip sukkel om net rigting te bou? Wat is wilde diere? Wat het hulle in gemeen? Gras. Beweging. Dit is interessant met bome, het hulle bevind, as aardbewings is, dan hou die boom op om voedingsstowwe te gee, of as daar geploeg word. Die natuur, ek en jy is so geskape, dat dis in die stil word en in die stilte, wat ons kontak maak met die oorsprong van woorde. Wees stil en weet dat ek God is, die wete, dis die woorde wat ek kry oor God in my lewe. Ek weet dit was Henry nou wat gesê het, hy sê, ag hoorie, jy moet asseblief nie praat, as jy nie uit die stilte uitpraat. Thomas Merton, hy het iets soos hierdie gesê, ek het dit probeer onthou, hy sê, ons hoor die genade van God nooit werklik in woorde nie, tensy ons dit ook hoor in die stilte wat die woorde omring, voor dit en na dit. Mag jou woorde gebore word uit 'n ongelooflike diep plek, wat God is. Ek sluit af hoor hoe mooi skryf Ronald Rolheiser oor gebed. Hy sê, prayer is not primarily talking to God. It is learning to speak from a different place inside yourself. The place where you are already in union with God. That changes not your prayers, but every word that you speak. Mag jy voel hoe God jou beweeg na 'n wortelstelsel toe, wat niks hoef te doen, nie eers te probeer dink nie. Die fontein werk nie om water voort te bring nie. Hy bring net water voort. Die vrug, dit gebeur net. Mag jou woorde ons spontane vloei wees van God, wat dit in jou bring. Kom ons bid saam. Here, dankie vir woorde en help my om lewe te spreek. Amen. Baie dankie vir die saamwees. Mag die woorde van jou mond net lewe gee. Baie dankie ook vir julle ondersteuning. Julle gee ook lewe op ander maniere deur finansies, en as jy so voel, dan kan jy sommer deur SnapScan gee of sommer op die web loer. Daar's verskillende maniere hoe jy kan gee. Mag hierdie dag vir jou baie spesiaal wees. Geniet die dag. Ek bring my liggaam hier, my gedagtes en my wil, dit lê ek voor U neer. Hier wil ek
net wees sonder voorgee of vrees en hoor. Jy's my geliefde, wie ek wel behaag het, wie ek uit liefde gemaak het, kom wees net hier by my. Jy's my geliefde, die foute wat jy maak en gemaak het, verander nie wat ek vir jou beplan het nie, kom rus net hier by my. Hier is ek bring my wese hier, my behoefte aan beheer en aanvaarding lê ek voor U neer. Hier kan ek net wees sonder voorgee of vrees en glo en dit wees U geliefde, wie U wel behaag het, wie in liefde gemaak het, ek is net hier by U. Ek is U geliefde, die foute wat ek maak en gemaak het,